Met haar rug teen die toegemaakte slaapkamerdeur, sak sy moedeloos op die vloer neer. Haar oë is reeds klam. Toe bars sy in trane uit. Hoe kon hy dit aan my doen? Hoe kon hy? Sophie se hart was aan skerwe oor die nuus wat sy sopas ontvang het. Iemand wat sy gemeen het 'n vriend is, iemand vir wie sy respek gehad het en wat sy vertrou het, was besig om haar oral oor te beskinder. Met daardie leuns waar hy haar reputasie skaad en al haar harde werk ongedaan maak. Sy gryp die oop Bybel wat op haar bed lê. Haar oog vang dadelik die oorbekende woorde. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Psalm 23 vers 3 en 4. Dit kan mos nie wees nie, stotter sy. Tog is dit presies wat daar staan. Die herder van Psalm 23 hou sy skape op koers en tog kronkel die pad wat hy aanwys oënskynlik ook deur gevaarlike plekke. Kan dit wees dat die Here hierdie pynlike verraad en dit deur 'n vriend, ja, hierdie dal van doodskade weer as 'n leerskool vir die gelowige inspan? Wanneer beleef jy gewoonlik die meeste geestelike groei? In tye van voorspoed of in tye van teëspoed? Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 2 Julie.